Dis voorwaar 'n voorreg om weer vanmôre saam met jou te kuier. Psalm 145. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En vanmôre sê Psalm 145 se opskrif: waardig om geprys te word. Ek lees vir jou vers 14 wat vir my so uitstaan van hierdie hoofstuk. Die Here help almal wat geval het en die wat swaar kry, tel hy op. Dink net aan al die verskillende maniere waarop ons kan val. In versoeking, te midde van beproewing, net negatief voel, neergewerp word deur omstandighede rondom jou, voel asof jy nie meer kan aangaan nie. Die Here ondersteun jou wanneer jy val. Hy is jou ondersteuner. Wat 'n mooi prentjie. Hy rig almal op wat neergebuig is. So, as jy wil opstaan, wat moet jy doen? Jy moet neerbuig. Fisies laag buig voor God. Dit is dan wat God jou oprig. As jy fisies in staat is om neer te buig en dit nie 'n houding is wat jy dikwels voor God inneem nie, wil ek jou aanmoedig om dit te probeer. Spandeer fisies tyd. En ja, buig geestelik neer voor God. Psalm 145 sê, hy tel jou weer op. Op al die verskillende maniere waarop ons in hierdie wêreld kan val of geneig is om in hierdie wêreld te val. Kyk na God. Vertrou op God. Hoop op God. Die een wat jou altyd sal dra. Vanmôre sê hierdie Psalm vir my, U tel my weer op. Kan ons met hom praat en vir hom dankie sê daarvoor. Here, baie baie dankie dat ons vanmôre daardie versekering uit die woord uit kan leer dat U die God is wat ons optel. Ons kan getuig daarvan vandag dat U elke keer wanneer ek geval het, my kom optel het. Ons eer U vir U grootheid en U almag en dat U ons vashou in die holte van U hand. Koos Doep se woorde sê dit so mooi as hy sê, elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit Heer die laaste maal. Dankie dat U ons vashou in die holte van U hand. Dankie vir U genade waarmee U ons liefhet. In Jesus naam. Amen.